Goeiedag en baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie uit Gods woord uit doen. Jy is welkom om weer eens jy Bybels uit te haal en saam met ons te blaai deur Godse woord. Vandag se tema is ritmes van rus. En saam met ons in die ateljee is Ronay Vurstenburg, spreker direkteur van Kompas Pastorale Bedieninge. Ons wil u graag uitnooi om te subscribe aan te teken by ons blad, ook so die notificaties aan te sit, sodat u hierdie nuwe video's dadelik kan kry, en dan kan u dit ook share en ook like. Kom ons gaan oor na die studie van Gods woord. Baie welkom by Insig. Ons is bly jy is weer saam met ons en ons gaan 'n bietjie verder met ons studies oor rus in Christus. Ons het nou na verskeie aspekte gekyk van rus. Ons het gekyk na die wortels van waar ewel begin en waar onrustigheid begin. Ons het gesien dat ons in Christus moet rus. Nou vandag se studie gaan 'n bietjie oor heeltemal iets anders. Dit gaan oor ritmes of siklus van rus. Maar voor ons oorgaan, wil jy nie vir ons open met 'n gebed nie? Maak so, kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, baie dankie vir die voorreg om u naam aan te roep en weer eens te vra dat wanneer ons u woord oopmaak, dat u asseblief vir ons die Heilige Gees sal gee om vir ons te lei in volle wysheid en insig. En Here, dat dit deel sal vorm van ons lewe. Dat ons die praktiese raad daaruit kan haal en vir u kan loof en prys soos wat ons deur u woord studeer. Ons bid dit in u naam. Amen. Die wyse man het gesê daar's 'n tyd vir alles. En soos ons na die natuur kyk, is daar ritme of siklusse wat daar ingestel het. Ons weet dat die maan elke 28 dae deur 'n siklus gaan, dan is hy weer by 'n volmaan. Ons weet dat die aarde om sy eie as draai in 24 uur. Ons weet dat die aarde om die son draai in 365 dae. Ek gaan nou maar nie die kwart by sit nie, want hy gaan nie 'n kwart om hom nie, want ons las mos die dag elke 4de jaar by. Maar daar is sekere siklusse en ritmes wat plaasvind. Wat ons so in die natuurwette kan wat sien. Wat in die natuur daar is. En die Skepper God het dit daar geplaas. Maar daar is een siklus wat ons nêrens in die natuur optel nie. En dit is 'n 7 dae siklus. 'n Week. 'n Week. Van ons breek ons die week in twee. Ons praat van die week en die naweek. Maar dis basies nog 'n week, so dis een week. En wanneer ons gaan kyk en ons kyk na die skepingsverhaal in Genesis 1, dan sien ons herhaaldelik daar en op die eerste dag het God gespreek. En dit was aand en dit was môre. En die tweede dag het God gespreek en dit was aand en dit was môre en die derde dag en hy hou so aan. So hier kry ons klare ritme van as 1 2 3 4 5 6 dae. Nou ons weet dat hierdie skepping het plaasgevind, miskien kan jy dit vir ons verduidelik. Ons sê altyd die vorming en dan die volmaak. As ek dit nou in Afrikaans kan sê, die Engels werk soveel beter, dit rym. Forming and filling. Filling, dis reg. Ja, nee, dit is eintlik pragtig. Alles wat die Here doen, het orde aan. So in gevolg is die Here het nie wanordelik eers geskep nie. In sy eerste 3 dae het hy vir ons die basis gelê en in die volgende 3 dae het hy daardie fondasie wat hy klaar gelê het, het hy dan gevul met lewe. So in gevolg is toe hy in die eerste 3 dae het hy die waters geskuif van mekaar en dan het hy weer die die lig geskuif, die lig en die donker geskuif van mekaar.
En hy die drooggrond en die see geskuif van mekaar, en in die volgende 3 dae sal jy sien, dat hy die bijvoorbeeld die waters in die drooggrond gevul het met diere en met visse, en die waters wat onder die aarde is en bo die aarde is, die uitspansel is gegee, in die tyd wat hy die lig in die donker geskei het, so die, toe hy dit gevul met die maan en die sterre, so daar is 'n baie spesifieke orde hoe die Here geskep het, maar dit bly nog steeds 'n feit, dat die hele skepingsweek, die 6 dae skepingstyd, plus die 7de dag wat hy gegee het, wat hy die rustdag genoem het, is 'n wet wat van hom afkom. Dit is daar, nêrens in die natuur is daar 'n natuurwet wat 'n siklus van 7 dae het nie. So eintlik as ons dit nou daaraan dink, is tot die hele mensdom tot vandag toe, wat jou 7 dae week, wat eintlik deur die Skepper God vir hulle gegee is, en hulle bly nog maar steeds daarby. As ek dit nou so kan sê, of ons nou kom by Christene, of ateëste, of enige ander geloof, almal volg die 7 dae week. En ons kalenders is ook so uitgewerk. Met ander woorde, of ons dit nou wil weet of nie, en van ons dit nou wil erken of nie, ons volg die Bybelse beginsel van 'n 7 dae week. Dis reg, ja. Maar die Here het 6 dae gewerk, soos jy gesê het. Hy het eers gemaak, en toe het dit volgemaak. En op die 6de dag, wat is die laaste wat die Here gemaak het? Ek wil vinnig daarby begin. Ek wil nou sê, my vrou, die heel laaste, is ek nou sê, die kroon van die skepping, en dit was die vrou. Ek weet, ek gaan nou tyd dames baie belangrik laat voel daarmee, maar die kroon van die skepping was natuurlijk die eerste egpaar, die man en die vrou, nadat die Here hierdie prachtige aardbol gevul het met 'n lieflike fondasie, en daar die fondasie gevul het met al die plante, die diere, die visse, die voels. Ek wil amper sê, nadat hy hulle huis vir hulle mooi ingerig het, met, en al hulle kos wat hulle nodig gehad het, ook nog somme ook daar gesit het, toe het hy vir Adam en Eva gemaak, die eerste egpaar gemaak, en hulle gebring na hierdie skepping toe, wat hy toch vir hulle gemaak het, want het was hulle woonplek. En direct daarna het hy vir hulle voorgestel dan aan die sabbatstyd saam met hom, wat hy uitgesit het die hele dag, wat hulle met mekaar en met hom kon deurbring. Ek hou altyd daarvan om te sê, die heel eerste dag, wat hulle 'n volle dag in mekaar se teenwoordigheid deurgebring het, was dan die Sabbat. En ons lees dit so in Genesis 2, vers 1 tot 3, en ek gaan dit vinnig lees. Soos dan voltooi die hemel en die aarde met hulle ganse leermag. En God het op die 7de dag sy werk voltooi, wat hy gemaak het, en op die 7de dag gerus van al sy werk wat hy gemaak het. So hy het sy werk voltooi deur te rus. So, om te rus is nie net om ledig te sit nie, dit is om iets te voltooi. Wanneer ons kyk, kom ons beweeg net so klein bietjie weg van die Sabbat af, en die 7de dag, die rusdag, en ons beweeg net na, en het was aand en het was môre, en het was aand en het was môre. Elke dag het die Here 'n ritme ingestel, dat die groot lig moes, kan ek sê, afgaan, het verdwyn, die aarde het gedraai, so dat het donker word, so dat hulle kon afskakel van hulle dagelikse werk. Wat gebeur in ons hedendaagse tyd? O nee, ons werk nou skofte. Ons werk nou skofte, so ons gaan sommer in die tyd wanneer het nou donker geword het, wanneer ons voorstel is om ons liggame te laat afskakel en te rus, gaan ons nou sommer inspring in ons natuurlijke ritme wat in ons ingebouw is om te rus, so deur mekaar gooi, dat ons arme lichaam later ook nie meer weet, wanneer is dit nou eindelijk dag, en wanneer is dit nacht nie. Ja. So ek dink, tot daar, het die Here met soveel wysheid vir ons, die dag en die nacht concept ingestel, so dat ons een siklus kon hee, waarin ons ook kon besef, wanneer is dit tyd om te werk, wanneer is dit tyd om te slaap. En ek dink, dit is voor die hand liggend, vandag in die mediese termen, praat, dan moet hulle nou al vir ons herinner daaraan hoe belangrik het is om genoeg slaap in te kry. Ja, ek dink die probleem, die uitdaging het gekom, toe ons as mensdom die ding ontwerp het of ontdek het wat lig maak.
Want nou het ons... Nou lap ons eie lig. Nou maak ons die werksdag langer. Ja. Dat ons meer uit die dag uit kan kry. En ek wil net dit voltooi wat ons nou hier gelees het. Vers 3 sê net, en God het die sewende dag geseën en dit geheilig. Omdat hy daarop gerus het. So die seën en die heilig het gekom as gevolg van die rus. En dan sê hy daar, van al sy werk wat God geskaap het, deur dit te maak. Nou, die ritme is nie net wat ek vandag wil na kyk na 'n 7-dae ritme nie, maar is ook 'n daaglikse ritme, waar daar daagliks die son kom op en die son sak, en dan is ons veronderstel om ook van werk af te gaan na rus toe. So daar is 'n tyd om te werk en daar is 'n tyd om te rus. En as ons nie dit doen nie, dan gooi ons selfs die weeklikse siklus of die ritme van 6 dae werk en 1 dag rus van al jou werk. Dus gooi ons ook omver, want dan is ons op daardie dag so moeg en uitgeput, omdat ons die hele week te veel ure ingesit het, ja, te lang gewerk het, ons self uitgeput het. Ja, dan, in die woorde, dan is die vreugde wat die Sabbat eintlik veronderstel was om te gee, ook nie meer daar nie. Ja. Dit word 'n inhaaldag. Ja. So die Here het gekom en het gesê, ek sit hierdie ritme in julle as 'n mens, om vir 6 dae te werk en 1 dag te rus, sodat julle kan afskakel en net kan rustig raak en nie oorwerk raak nie. Ek wil my graag verstout om te sê, as ons almal net die Sabbat of die rustig wat die Here ingestel het, so hou en so toepas in ons lewens, kom ek stel dit so, soos ons veronderstel is om dit te doen, gaan ons nooit 'n vakansie nodig hê nie, want jy rus uit elke eenmal in 7 dae. Die 52 vakansiedae dan 'n jaar. Ja, want die Here het nie gesê 6 dae moet jy werk en die 7de dag moet jy rus en dan kry jy nog 21 dae af vir die res van die jaar nie. As ek dit nou so kan insit. Ons weet ons kry dit almal, maar hier kom en die Here sê, dit is wat ek van jou bepaal om te rus. As jy dit reg doen, sal jou ritme ook reg wees. En dan weet ons raak ook dan 'n bietjie gesonder as jy die regte tipe rus kry op die regte tyd. Is daar nog iets wat jy daarby vir ons wil aanlas? Ek wil dit nou so 'n bietjie, miskien 'n bietjie kompliseer of met dalk so 'n bietjie uitbrei. So tyd terug toe luister ek na 'n aanbieding van 'n predikant, wat dit is op 'n bitter baie jare op terug wat hy dit aangebied het, en ek sit en kyk weer die videokie en hy doen toe 'n aanbieding oor die 7de dag rus, die 7de dag Sabbat, en iets aan hierdie aanbieding pla my die hele tyd, wat is asof daar erns is, asof ek net nie die vakplek kan kry daar nie, tot hy amper hier heel aan die einde kom, toe sê hy, die 5 van die saak is dat die eerste geskenk wat God aan die mens gegee het, was die 7de dag rusdag, die 7de dag Sabbat. En het tref my soos 'n bom, dis presies waar hy sy fout maak, want dit was nie die eerste geskenk wat die Here aan die mens gegee het nie. Die heel eerste geskenk wat die Here aan die eerste egpaar gegee het, was mekaar. Ja. Ons kan nou sê, goed, dit was die tuin van Eden, of dit was die pragtige, lieflike kos wat hulle kon eet, of die diere ryk, of ons kan selfs so ver gaan om te sê, dit was, God het homself vir hulle gegee, ons kan nou baie tegnies raak, maar as ons nou regtig kyk na die 2 geskenke wat gegee is in die tuin van Eden, vir Adam en Eva, was die heel eerste geskenk wat hy vir hulle gegee het, was mekaar. Hulle was gegee as 'n egpaar om 'n eenheid te word. En as ek dit nou so kan afbreek, wil ek amper sê, hy het hulle heel eerste geleer lief hê en omgee. So as ek nie, en ek kan dit nou terugtrek na alle interpersoonlike verhoudinge toe, of dit nou tussen my en my eggenote is, of dit tussen my en my kinders is, my familie, my werksomgewing, as ek nie eers geleer lief kry het, en omgee het nie, sal die rus wat ek op die Sabbat probeer kry,
nie daar wees nie. En kom ek vraag nou maar so, as ek nou vir 6 dae werk, en vir 6 dae is my weke oorlog, wat interpersoonlike verhoudinge aanbetref, oorlog met my man, oorlog met my kinders, oorlog met my werksneem, my werk, medewerkers, oorlog met die familie, hoe op die aarde kom ek op 'n 7de dag en probeer rus? Nee, dan kan jy nog saam met die mense met wie jy rus, is jy ook is dit, nog... Is jy dalk ook nog in oorlog, want jy het nog nooit geleer lief hê, onvoorwaardelik lief hê, soos wat God lief het nie. Want hy was uit liefde uit, het hy die dag gegee, om te rus en te sê, spandeer dit saam met my, want dit is 'n dag waarop verhoudings gebou moet word, verhoudings met mekaar, maar ook verhoudings met God. Dis reg, ek dink so, dit is 'n belangrike ding wat jy aanraak, is hoekom, wat was die doel van hierdie rustdag, hierdie 7de dag rustdag? Want onthou, Adam en Eva is geskape, kan ek nou maar sê, as die heel laaste, op die heel laaste skepingsdag. Met ander woorde, alhoewel dit die 6de dag was waarop hulle geskape is, was dit hulle eerste dag wat hulle werklik saam gehad het, was 'n 7de dag Sabbat. Met ander woorde, hulle heel eerste dag saam was 'n dag waarop die Here vir hulle geleer het op hierdie dag sit julle tyd uit om tyd met my te spandeer en om tyd met mekaar te spandeer. So die Sabbat was gegee vir verhoudinge en vir die groei van verhoudinge en om te leer lief hê. Nou moet ek amper sê, as jy die siklusse, die weeklose siklusse nie handhaaf nie, jy kry nie genoeg slaap nie. Onthou, die Here het daai siklus ingestel, maar wanneer is dit dag en wanneer is dit nag? Jy kry nie genoeg slaap nie, jy kry nie genoeg rus nie. Sê my, hoe lyk 'n oormoeg mens? Ek sê altyd vir almal, my grootste vyand is oormoegheid. Ek raak knorrig en lelik wanneer ek oormoeg is. En dan raak ek buiterig en happerig. En dan is my hele week omgekrap, want almal irriteer my en ek is moeg en oormoeg en ek het nie geduld nie. So, as ek nie my weeklikse siklus elke dag toepas nie, dan kan ek nou vandag vir jou beloof, teen die 7de dag, is daai 7de dag geen vol, glad nie vol vreugde nie, dis bloot net 'n dit gaan nie soveel baat vir jou gee as jy oormoeg is op daai dag om dit in te haal vir die res van die week nie. Met ander woorde, ons sê ook, een mens moet jouself voorberei vir die Sabbat. Nou, dan, meeste mense sal vir my sê, ja, maar dat is 'n voorbereidingsdag, waarom ons op voorberei, dan sê ek altyd vir hulle, nee, dit is verkeerd. Ons voorbereiding begin reeds Die eerste dag na die Sabbat is, want jy berei die hele week voor daarvoor. In ander woorde, ons kan ons nie self oorwerk, en dis daai ritme waar ons moet kom, om reg te wees, om tyd saam met God, kwaliteit tyd saam met God te spandeer en saam met mense te spandeer. Daar's 'n verantwoordelikheid in hierdie ritme wat die Here in ons ingebou het. Daar's 'n verantwoordelike optrede wanneer dit kom ten opsigte van my, nie net my gesondheid. Hierdie ek wil amper sê hierdie ritme van rus wat van my verwag word nie. Want as jy baie mooi daaraan dink, die 7 dae week konsep, omdat dit nie 'n natuurwet is nie, kan ek besluit of ek dit wil hou of nie. Ek kan besluit of ek daarby wil bly of nie. Ja, ek kan nie besluit die son moet ondergaan vanaand of nie ondergaan nie. Hy gaan onder. Ek kan besluit of ek gaan slaap of ek nie gaan slaap nie. Ek kan besluit of ek hierdie 7 dae in verantwoordelikheid wil deurbring, sodat wanneer ek by 'n rusdag uitkom, die 7de dag rusdag uitkom, sodat dit vir my 'n vreugde, absolute vreugde is. Mm-hmm. En dat dit vir die mense wat rondom my is, 'n vreugde is om my daar te hê. Ja. Want dit help ook veel, ek het 'n 7 dag week, maar ek is so onaangename mens om mee saam te leef, dat mense eintlik nie kan sien om nog 'n Sabbatdag op met my deur te bring nie. Want dan reëneer ek nou tot 'n ander ou se vreugdedag. Met ander woorde, om by die 7de dag uit te kom waar daar rus gegee is, waar God gerus het, waar hy vir ons die voorbeeld gestel het, is dit nodig om ook die weeklikse ritme na te volg wat die Here vir ons gegee het,
om uitgerust te wees, zodat jij genoeg energie het en levenskracht het om ook met jou medemens goeie en kwaliteit tyd te kan spandeer. Nou, baie mense sê vir ons, ja, julle praat nou alweer van die Sabbat. Die Sabbat is een Joodse dag. Die Sabbat is vir die Jode gegee. Nou, daarin wil ek altyd net sê, in die Joodse nasie het eers ontstaan in Egypte. En laaste ook gekyk het, toe is die skepping lang voor die Egypte ervaring gewees. So die Here het die Adam en Eva terloops was nie Jode nie. Hulle was nie Israeliete nie. Hulle was mense. En die Here het die as die Sabbat net vir die Jode was, dan is die aarde ook net vir die Jode. Want die Here het vir die mens gemaak. Ja, ek dink vir hulle gegee. Met baie duidelik besef dat die Sabbat soos die huwelik is 'n skepingsinstelling. Dis nie 'n Sinaï instelling nie. So dit is baie belangrik om te besef dat dit kom nou al reeds van skepingstyd af. Van skepingstyd af. Dit is nie 'n wet wat die Here agterna bygevoeg het nie. Ja, en net om vinnig daar te kom dat die Here selfs daarby hou. Ons kan sien in die Ou Testament toe hulle in die woestyn was, het die Here vir hulle manna gegee vir 6 dae lank. Maar op die 7de dag het hy vir hulle niks gegee nie. Want die Here wou gehad het hulle moet rus en die Here het ook die voorbeeld gestel deur nie die manna te laat val op die Sabbat nie. So daar kan ons self sien dat die Here wil graag hê, hy wil ons in 'n ritme sit. En op die Vrydag te sorg dat genoeg is, dat daar voorsiening was vir 2 dae, ja, wat op geen ander dag sou. En dat dit nie sleg word as dit oorgehou word op daai dag nie, maar al die ander dae as jy oorgehou dan het dit sleg geword. Ja. So daar's 'n voorbeeld wat die Here daarin vir ons gee. Dan kan ons ook verder kyk en sien dat wanneer ons na die tweede gedeelte kyk van Deuteronomium, ons kry in Exodus 20, kry ons waar die wet gegee word. En ons kry in die vierde gebod met sê, gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig, 6 dae met jou arbeid en al jou werk doen. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie en dan gaan hy uit. En dan sê vir jou daar, hoekom? Want die hemel en die aarde is in 6 dae geskape. Nou, wanneer ons kyk na Deuteronomium hoofstuk 5, en ek wil hê ons moet soontoe blaai, Deuteronomium hoofstuk 5, dan lees ons daar vanaf vers 12. Dis my Bybel vandag net by Deuteronomium boekom. Deuteronomium hoofstuk 5. Dan is dit 'n ander manier wat daar vir ons uitgelig word. En dit bring dit vir ons uit en dit sê, onderhou die Sabbatdag dat jy dit heilig. Onder, hier begin hy met onderhou. Hier begin hy nie met gedenk, dink net daar nie. Maar as 'n mens iets gedenk, dan vier jy dit ook. Dit is ook 'n ander manier om dit te sê. Onderhou die Sabbatdag dat jy dit heilig soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy arbeid en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat vir die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd of jou os of jou esel of enige dier van jou of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou diensknegt en jou diensmaagd kan rus soos jy. En dan, wat is die rede wat die Here hier gee? In hierdie gedeelte vers 15, en jy moet daaraan dink dat jy in Egypte land 'n slaaf was en die Here jou God jou daarvan dan uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n sterke arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. En dan gaan hy aan eer jou vader en jou moeder, hy gaan na die ander gebooie toe doen. Maar vir my baie mooi gedeelte hier wat hy uitkom en hy sê, onthou net, jy was 'n slaaf. En wanneer ons kyk na tipologie in die skrif, dan sien ons Egypte en Babylon stel eintlik ook sonde voor. So die mense was hier, die Israeliete was in Egypte land gewees, hulle is uitgekom. En hier kom die Here en hy sê vir hulle, jy moet daaraan dink dat jy 'n slaaf was in Egipte. Nou as ek die woorde kan vervang, jy was 'n slaaf van sonde. Dis reg, ja. En ek wil vir jou rus gee dat jy nie meer 'n slaaf hoef te wees van sonde nie. So breek jou siklus. Kom na my toe. Ontspan in my, rus in my, sodat ek jou nuwe lewenskrag kan gee en sodat jy meer kan verstaan waaroor hierdie Sabbat elke keer gaan
en dat jy daarin kan rus. Wat denk jy van die gedagte? Ja, dit is verskriklik mooi, want anderswoorde, dit is 'n kwestie van daar die rus tot in die versekering van verlossing. Dit is ja, prachtig. Tot daar in vir ons geef. As jy mooi daaraan dink, dit is ook maar 'n breek van 'n siklus, dit is 'n breek van 'n ritme. Jy weet, ons raak vastgevang in een siklus waarin ons onszelf toch so kan blameer vir alles wat ons in die verlede nou al verkeerd gedoen het. Ja. Nee, ek denk toch die ou Satan is baie lief daarvoor om vir ons te, vir, van tyd op tyd weer te kom herinner precies hoe sleg ons is en precies hoe nutteloos ons is en dat die Here toch nie eindelijk met iets wat iemand soos ek kan doen nie. Ek is nie die Here se type nie. Die Here het baie beter mense wat hy van kan kies om iets vir hom te doen en dan voor ons weer kom kan, dan val ons in een baie slegte siklus in. Waarin ons vergeet dat my naam ook in die palm van die Here ingegraveer is. Dat ek vergeet dat ek die verlos, dat die Here vir my ook kom sterf het en dat ek ook die reg het om myself 'n koningskind te noem. Want verlossing is ook myne. So daar die rus wat ek kry in die Here, in die belofte van verlossing, in die versekering van verlossing, is veronderstel om my verhoudinge tussen my en die Here en ook tussen my en my medemens ongelooflik te versterk. Ja, want ek kan nie 'n verhouding seker 'n goeie verhouding met die Here maak kan nie met my medemens oor die weg kom nie, want dit is sy geskape wesens. Of ek kan myself nie vergewe nie. Ja. Dit maak nou nie saak watter kant of ek nou nie mense kan vergewe nie en of ek myself nie kan vergewe nie. Dit die interpersoonlike verhoudinge word lei ontsaglik skade. En ek verklaar my God tot leenaar. Ja. Want as die Here gesê het, ek het jou sondes in die dieptes van die see gegooi, ek dink nooit weer daaraan nie, maar ek bly heeltyd top daarop, dan is dit nie, is dit asof ek nie kan glo dat die Here vir my vergewe het nie, en dan vaar ek nie ten volle sy verlossing nie. Ja. En voor ek van my weer kom, is ek weer terug in daardie siklus, waarin ek met selfbejammering en blamering te doen kry, en val ek, soos in goeie Afrikaans sê, boots and all, vir die slaggat van die Satan en vernietig dit my verhoudinge. Nou, in die Nuwe Testament skryf Paulus vir ons daar, ons moet heilig wees, soos hy heilig is. En ons kry eintlik die woorde uit die Ou Testament uit. En in Genesis hoofstuk 19, en ek wil ons met die eerste drie verse daarvan saam lees, en dan gaan ons een vraagje vraag, en dan gaan ons die vraag antwoord. En ek sê gewoonlik vir die mense, as ek een vraag vraag, dan moet hulle weet, die antwoord is altyd waar. In die vraag. Is in die tekst. In die tekst wat ons lees. So, Leviticus 19 sê, Leviticus, excuse, het gesê, Genesis. Genesis, excuse toch, Leviticus hoofstuk 19. Vanaf vers 1 tot 3 sê dit vir ons lees. Verder het die Here met Moses gesprek en gesê, spreek met die hele vergadering van die kinders van Israel en sê vir hulle, heilig moet julle wees, want ek die Here, julle God is heilig. Dis 'n opdrag, nie? Dis 'n opdrag. Heilig moet julle wees. Elkeen moet sy moeder en sy vader vrees en my sabbate hou, ek is die Here, julle God. Dit klink al vir my baie soos die 10 gebooie wat net op 'n ander manier herhaal word hier. Maar hier kom die Here en hy sê, julle, ek is heilig en julle moet heilig wees. Nou, hoe is ek heilig? Wel, hy gee die antwoord ons nou agterna. Elkeen moet sy moeder en sy vader vrees en my sabbat te hou. En as jy nou verder aflees, begeef julle nie tot die afgode nie en maak nie vir julle gegote gode nie. En ek is die Here julle God. So hy begin nou, die 10 gebooie begin, hy so echo. So as verder aflees, vers 11, jy mag nie steel nie, jy mag nie lieg nie, jy mag die ander nie bedrieg nie. Jy mag nie vals sweer by my naam en so die naam van jou God ontheilig nie. Met ander woorde, hoe heilig ons die Here? Deur te bly in sy insettinge en sy insettinge en sy gebooie te onderhou. En al sy gebooie te onderhou. Want hy begin daar te sê, die eerste een sê hy, Heer jou vader en jou moeder, en ons weet, hy begin op die tweede tafel van die 10 gebooie, begin hy daar, en dan gaan hy terug na die eerste tafel, en hy sê, maar onthou nie die sabbat ook nie. So, hy bring dit in en hy sê, hoe ons onsself kan heilig, is net om die voorskrifte wat die Here vir ons gegee. Ek wil amper sê, daar is een ritme waarvan ek nie baie hou nie. Toe ek my voertuig gekoop het, toe sê hulle vir my, onthou meneer, elke 15.000 kilometer
moet hy gediens word. Nou, om die waarborg geldig te hou, dan, as hy 15.000 kilometer of die 1 jaar kom nabij, dan het ek al 'n afspraak gemaak, sodat die voertuig gediens kan word. En wanneer my voertuie uit hulle diensplan uitgaan, dan is ek nog steeds in die gewoonte, en elke 10.000 of 15.000, die twee voertuie wat ons het, word dan olie afgetap, nieuwe vonkproppe word ingesit, plugs word ingesit, nieuwe bande word opgesit, ons kyk na die remme, hoekom? Want ons wil ons motor in so lank as moontlik goed laat hardloop. In 'n goeie werkende toestand hou, ja. En die een wat hom vervaardig het, daardie vervaardiger het gesê, jy moet hom elke soveel kilometer diens, sodat jy optimale diens uit hierdie voertuig gaan uitkry. En ek doen dit. En wanneer die ene wat ons geskip het, kan ek sê vervaardig het, vir ons sê, hier is die 10-punt plan, tik net hierdie 10 punte af, dan sal jy 'n optimale verhouding met my hê, en optimale verhoudings met jou medemens hê. Jy sal 'n rustige lewe lei, jy sal weet wat ware vreugde is, nee, dit is baie waar, en baie kosbare belofte, dat die Heere ons beter geken het as het ons onself ken, en hy die wysheid gehad het om te weet wat het ons nodig. En ek weet daar is baie ander konsepte hier, en ek weet daar is baie ander invloede, en ek weet ons luisteraars het so by hulle self en denk, maar hoor, hier is meer as net dit. Maar ek wil toch die uitdaging gee en sê, weet jy wat, probeer net eers genoeg rus. Ja, begin. Begin net eers by da, om daar die siklus wat die Heere in jou ingebou het, na te kom. Die natuurwet wat sê, jy moet genoeg slaap en kry, daar is een tyd om te slaap en daar is een tyd om te werk. Probeer elke dag net genoeg rus in kry, so ver as moontlik. En kom by die punt uit waar jy, een dag, waar jy die 7 dag sabbat rustdag vat, sodat jy tyd kan spandeer, by die Heere tyd kan spandeer met jou medemens. En kyk net hoe wat se verskil dit in jou lewe maak. Ek sal nogal regtig graag daardie getuienisse wil hoor. Net daai een tree van kom ek kyk, hoe kan ek my lewe verbeter deur net genoeg te rus, deur te luister na die ritme wat die Heere in die natuurwette en in my ingeplant het. Ons wil 'n uitdaging gee vir ons kykers en sê, gaan probeer om daai ritme van elke dag, van opstaan, werk en op die regte tyd te gaan rus, sodat jy vir die volgende dag uitgerus kan wees en nie moeg hoef te wees nie, sodat jy ook wanneer jy in die einde van die week kom, dat jy reeds aan jouself voorberei het en uitgerus is en jou menseverhoudinge reg gekry het, om die verhoudinge met mense wat dieselfde dink, om op daardie rusdag wat God ingestel het op die Sabbat by mekaar te kan kom, om met vir hom goeie verhoudinge te kan hê, en dan ook so met ons medemens, terwyl ons met God verhoudinge het. En dit is 'n uitdaging, baie keer ons is wesens van, wat is die Afrikaanse woord vir habit? ons het slegte gewoontes. Ons is mense van, ons is gewoon daaraan, en voor jy self weer kan kry, en doen jy dieselfde ding oor. Maar ek wil toch 'n uitdaging gee, kom ons probeer seker maak, dat ons in die regte ritme kom, nie net in ons daaglikse ritme van rus en werk nie, maar ook so in ons weeklikse, dat ons meer uitgerus kan wees. As jy dit nog nie gedoen het nie, gaan probeer dit. Dit werk baie goed, om daar die een dag af te skakel, die werk agter jou te los, die dinge agter jou te los, en net op die dinge van die Here en op mense te konsentreer. Kom ons sluit af met 'n gebed. Vader, baie dankie dat u vir ons hierdie siklus gegee het, hierdie ritme gegee het van 7 dae. 6 dae waarin ons kan werk, 1 dag waarin ons kan
rus. Dankie dat U vir ons 'n siklus gee, dat die son elke môre opkom en elke aand gaan sak. En dan het ons genoeg tyd om uit te rus vir die volgende werksdag. Dankie Here dat U dit so beplan het en dat U dit so in ons ingebou het, dat ons tyd met U kan spandeer en saam met medemense kan spandeer. Wil U saam met elkeen van ons wees, terwyl ons ritmes probeer regkry, sodat ons meer kan wees soos U is, en dat ons U voorbeeld kan volg in alles wat ons doen. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons Verlosser en Saligmaker. Amen.